Die funksie van die soutbrug in 'n werkende galvaniese sel is om. Die korrekte antwoord is B. Hierdie is 'n tipiese Daniell sel waar sink en koper gebruik word as elektrode. Nou, ons begin met die anode waar sink geoksideer word tot sink 2+ katione. Daar's met ander woorde 'n opbou van positiewe katione by die anode. Nou, om daai positiewe katione teen te werk, gaan daar negatiewe nitraatione vanuit die soutbrug na die anode migreer. Kyk nou na die katode. Hier word koperkatione gereduseer tot koper. So daar is 'n afname in positiewe katione, so die katode raak effens negatief. En om dit teen te werk, gaan daar positiewe kaliumkatione vanuit die soutbrug na die katode migreer. So wat is die funksie van die soutbrug? Kom ons kyk na ons opsies. A, om anione toe te laat om na die katode te beweeg. Dit is verkeerd. Dis nie na die katode nie, dit is na die anode. So D is verkeerd. Anione beweeg na die anode en katione vanuit die soutbrug na die katode. B is die korrekte antwoord. Een van die soutbrug se funksies is om elektriese neutraliteit te handhaaf in die halfselle. Dan C, elektrone toe te laat om daardeur te beweeg. Dis verkeerd, dit is om ione toe te laat om daardeur te beweeg. Die elektrone gaan wel vloei deur die eksterne stroombaan. So C is verkeerd. En dan D, ione te verskaf om by die anode en katode te reageer. Nou die ione wat verskaf word, gaan nie reageer by die anode of die katode nie. Dit migreer slegs soontoe om elektriese neutraliteit te handhaaf. So D is ook verkeerd.